Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd saam. Ons praat oor dieselfde krag wat Jesus uit die dood uit opgewek het. Daai krag is binne in jou en my en die vraag, wat doen daai krag? Nou die krag maak 'n sondige aarde of gedeeltes in jou lewe weer lewendig. Sondige areas. Daar waar sonde, die loon van die sonde is die dood, daar waar dood ingekom het, kom die krag en bring weer lewe. Maar hy doen ook dit by vrywillige areas van dood. En gister daar begin praat en vir party mense was dit vrywillige dood. En dis 'n beginsel wat Jesus ons leer. Oor hierdie beginsel, Lukas 9:23, baie bekend. Hy sê, toe het hy vir die skare gesê, as julle my volgelinge wil wees, moet julle julle eie ek prysgee. Elke dag julle kruis opneem en my volg. Kan ek sê, mense, ek het hierdie woorde ter harte geneem. En die woorde van eie ek elke dag prysgee, jou kruis opneem en my volg. Ek het gister vir julle gesê, daar's elke oggend, elke dag van my lewe, as ek wakker word, is daar 'n ry goed wat die eie ek wil doen. Ek wil laat slaap, ek wil nog lê, ek wil nie kinders skool toe vat nie, ek wil nie koffie maak vir almal nie, ek wil nie kos pak vir 'n kind nie, ek wil nie. Ja, daar's 'n lang lys goed wat ek wil nie doen vandag nie. Maar ek moet die eie ek prysgee. My kruis opneem en sê ek volg vandag Jesus. Ek sit in my altaar, my stilte tyd en dan sterf ek vir die eie ek elke dag, mense. Elke dag neem ek daai besluit van vooraf. Sê, Here, wat wil U hê vandag? Ek sien lus daarvoor nie, maar wat wil U hê vandag? Waar moet ek moeilike gesprekke hê? Waar moet ek vergewe? Waar moet ek die minste wees? Waar moet ek anders as dienskneg wees? Jy sê, regtig elke dag? Elke dag, mens. Life is not about me. En dis wat hy sê, as jy 'n volgeling van Jesus wil wees, kom ek verander hom. As jy die innerlike krag van Jesus wil hê, die krag van liefde, die krag van bonatuurlike wonderwerk, die krag van inspirasie, die krag van kreatiwiteit. As jy die goddelike krag binne in jou wil hê, moet jy vrywillig sterf. En sê, Here, dis nie vir my nie, dis nie tot my eer nie, dis nie vir my genieting en genot nie. Dis tot eer van U wat ek leef. As jy dit doen, mens, dan kom goddelike krag, tel jou op, dra jou, maak jou sterk, maak jou oorwinnaar, maak jou geseënde lewe. Maar jy moet vrywillig sterf. As jy my volgeling wil wees, as jy die krag wil beleef, dieselfde krag wat Jesus uit die dood uit opgewek het, dan moet jy jou kruis opneem en hom volg. So, besluit dit vandag. Hoe gaan jy Jesus volg? Waar kruisig jy die eie ek en volg jy Jesus? Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die kruisbeginsel, die vrywillige sterfbeginsel. En Here, ons sterf tog net dinge wat ons sou seermaak. Ons sterf tog net dinge wat ons sou isoleer. Ons sterf tog net dinge wat ons mense om ons, ons kinders, ons vrou, ons geliefdes sou seermaak. So, U vra ons nie om lekker goed te sterf nie. U vra ons net om wys te wees, om nie goed te sterf wat tog nie vrug dra nie. En om dan die saad in ons hart te kry wat vrug dra en lewens verander. So Here, dankie dat dieselfde krag wat Jesus uit die dood het opgewek het, my krag gee vandag om 'n besondere dag te leef. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende, geniet 'n lekker, wat is dit, die einde van die maand en werkersdag en al die dinge wat op pad is, my maand. Ek sien jou weer môre. Goed gaan. Trots geborg deur Evergreen Turf.